Vandag lees ons in storie graad 3 met die titel Sibongile se nagmerrie. En wat is 'n nagmerrie? Wanneer sal ons 'n nagmerrie kry? Kom ons gesels gou met 'n maatjie hieroor. Sibongile was so opgewonde. Hy wou altyd iets uitvind en nou het hy. Sy groot vuurballon waaraan hy vir weke al werk, was byna gereed. Daar was nog net 'n paar dingetjies om te doen en dan sou hy die watte onderaan aan die brand kan steek en kyk hoe die groot papiersak vol warm lug word en opstyg in die lug. Dit sou 'n onvergeetlike dag wees vir hom, want al sy vriende sou kom kyk na die affære. Hy het hulle reeds alles daarvan vertel, nog lank voor hy sy plan agter mekaar gehad het, en hy was seker dat hulle oë nie sal glo as hy alles klaar het nie. Pappa het vir Sibongile gesê dat hy moet wag tot hy by die huis is voor hy met die vuurhoutjies werk. Kinders moet nooit met vuurhoutjies speel nie, het pappa gewaarsku. Dit was 'n groot werk om alles aan mekaar te plak. Hy het eers 'n raamwerk van sterk dun draad gemaak. Toe het hy stroke gekleurde papier gesny sodat daar 'n groot baal sou wees wanneer alles aan mekaar geplak is om die draadraam. Hy het vreeslik gesukkel om alles mooi eweredig aan te plak. Alles was naderhand so klewerig en soms het die papier geskeur. Waarom dink julle was alles klewerig? Onderaan die raam was daar 'n stuk draad in die vorm van 'n sirkel en daaraan was watte vasgemaak om op die regte oomblik aan die brand te steek om die ballon met warm lug te vul. Eindelik was alles gereed en Sibongile se vriende het gestaan en wag vir die oomblik wanneer die ballon sou opstyg. Sibongile was net te opgewonde en het skoon vergeet om te wag voor pappa by die huis is. Met groot doenigheid het hy die watte aan die brand gesteek. Dit het vlam gevat en die seuns het 'n bietjie teruggestaan om te sien hoe die papierballon vol warm lug word. Dit styg op, het Sibongile opgewonde uitgeroep. Dit begin opstyg, dit begin opstyg. Hy het sy hande van opgewondenheid geklap. Toe gebeur daar 'n vreeslike tragedie. Die wind het die vlamme teen die dun papier gewaai. Daar was geen tyd om te keer nie, en toe hulle weer sien, het die ballon in vlamme neergeplof. In die tuin was daar 'n hoop met droë blare en dit het aan die brand geraak. Sibongile het so groot geskrik en vir 'n oomblik nie geweet wat om te doen nie. Die arme Sibongile, hy het in die huis ingehardloop om te sien of daar nie iets was om die vuur mee te blus nie. Al die ander kinders het weggehardloop en die vuur het al hoër en hoër gebrand. Dit het gevoel soos 'n slegte droom. Sibongile het dadelik die noodnommer gebel en die tannie wat die telefoon geantwoord het, het hom gerus gestel. Sy het verduidelik dat die brandweer op pad is om hom te help. Pappa en die brandweerwa het gelyk gestop voor die huis. Sibongile was baie benoud oor wat pappa sou sê. Hy weet hy moes vir pappa gewag het. Hy voel sommer baie skuldig. Nadat die brandweerman die brand geblus het, het pappa vir Sibongile op sy skoot getel. Sibongile het om verskoning gevra omdat hy ongehoorsaam was. Kinders moet nooit met vuurhoutjies speel nie, het sy pappa vir hom gesê. Dit is baie onveilig. Sibongile het beloof dat hy nooit ooit weer met vuurhoutjies sal werk as pappa of mamma nie by die huis is nie. Pappa het weer vir Sibongile verduidelik hoe belangrik dit is om veilig te wees in en om die huis.